Graad 11, les 4, ons merk die huiswerk wat jy die tweede keer gekry het, wat oefening 1.4 op bladsy 14 se nommer 2O, 2P ensovoorts is. Nou hierdie is eksponente, en in eksponente, wanneer ons besig is ooit met 'n minus, gaan ons faktoriseer. Nou hierdie ene sê ek die vir jou is level 1 en 2. Want as jy wil faktoriseer, gaan jy so 'n bietjie meer werk moet doen, want daar is nog steeds 3, 9 en 72 wat jy in priemfaktore moet gaan afbreek. So die eerste ding wat jy gaan doen met 9, is jy gaan 9 maak 3 kwadraat. En met 72, ek nou nie my sakrekenaar gevat nie, 2 gaan 18, 2 gaan 9, gaan dit wees 2 tot die mag 3 en 3 tot die mag 2. 2 tot die mag 3 en 3 tot die mag 2. Goed, so maak seker jy het hom gedoen. Op jou sakrekenaar sê jy ons net vir hom 72 is gelyk aan, jy sê fact, dan doen hy dit vir jou. Nou, het ek die hakkie weg om nou te kyk, dan gaan ek sê 3 tot die mag 2 en minus, nou goed, hier kom hy 3 tot die mag 2 en dan 3 tot die mag, kom ek skryf maar eers plus 2, en dan gaan jy nog nie kan faktoriseer nie, die ondersoek jy met 2 tot die mag 3 en 3 tot die mag 2 Goed? 3 maal 1, 2 maal 1, 3 en 2 Hier is nie faktorisering onder die lyn nie, maar bo wil jy daai gemeenskaplike faktor uithaal. So as jy daai gemeenskaplike faktor wil uithaal, wees nou versigtig as jy doen wat ek nou hier gedoen het, dan moet jy hom eers weer gaan opsplit. Dat jy sê 3 tot die 2 en 3 tot die 2, jy kan sien jy haal 3 tot die 2 en uit. Wat by oor as jy die hele 3 tot die 2 en uithaal, moet jy vergeet om te skryf 1. Minus, as jy hom uithaal daal, bly daar 9 oor. 3 kwadraat wat 9 is. En hier onder die lyn sit jy met 2 tot die mag 3 en 3 tot die mag 2. En onthou, as jy faktoriseer, moes daar 'n doel wees. Het jy die doel bereik? Ja, goed, gaan wegval. So ons gaan sit met, daai gaan wegval. Hier is ietsie met 'n n in, sou weet, dit gaan gebeur. Daai antwoord gaan wees minus 8. En hieronder sit jy met 2 tot die mag 3 en. Dis nou dit, nee. Want 8 kan weer in priemfaktore opgebreek word. So hier was 'n kinkel in die laaste kabel. So hierdie hele antwoord gaan 'n minus antwoord wees. En dan sit jy met 2 tot die mag 3, kan ek sommer daardie 8 verander, dan 2 tot die mag 3 toe. So dan gaan jy sit met minus en 2 tot die mag 3 minus 3 en dis jou antwoord, 'n negatiewe antwoord en dan 2 tot die mag 3 minus 3 en dis dan jou antwoord. Dan moet dit nou nie weer terugvat na 8 toe nie, hierdie kan dieselfde word, want 8 se priemfaktore is ook grondtaal 2, so hy het so 'n bietjie van 'n kinkel in die kabel gehad, hy is nie heeltemal straightforward nie, hy is nie heeltemal nie, miskien sal ek hom level 3 gemaak het. Dan kom ons by die level 4 vraag. Dis nou, wanneer jy moet erger faktoriseer, maar onthou nou wat jy vir jou geleer, ons wil die goed eintlik met mekaar vereenvoudig, so as jy klaar gefaktoriseer het, moet die goed kan uitkanselleer. So as ek kyk na hierdie sommetjie in die eerste plek, daai 4 pla vir my, want hier sit 2 tot die n, 4 tot die n, so ek wil dit priemfaktore hê. So dit sal vir my goed wees om te gaan skryf die 2 as 'n 2 kwadraat. As 'n 2 kwadraat, dan staan daar ons nou 2 tot die mag 2n. Maar hieronder staan 2 tot die mag 1n. Soos ek in die klas gesê, dan gewoonlik wil ons mos nou die een en die ander een indeel. As ek hom gaan afbreek, hierdie grootste ding staan ons voor, 2 tot die 2n, gaan hy afbreek in 2 tot die n en 2 tot die n. Dan is hy klaar soos hierdie ene. So hierdie ding het ek 'n groot sterk vermoede, hy gaan nie ook afbreek nie, want as ek hom gaan faktoriseer en kleiner afbreek, gaan hy kleiner as 2 tot die n word. So ek het 'n vermoede hierdie is my kripnout, waar ek 2 tot die n min 2 met ietsie hierbo wil gaan uitdeel. So my kripnout sê vir my, ek dink hierdie eerste hakkie gaan 2 tot die n min 2 wees. Nou kyk maar, dis 'n 3 term. Wat dink jy wat se faktorisering is dit? Want verseker is dit nie 'n gemeenskaplike faktor nie. Groepering kan dit nie wees nie, want daar's 3 terme. Verskil van vierkante en sommige verskil van derde mag, dis 2 terme. 3 terme is al wat dit kan wees. En dan beteken dit ek wil hierdie 2 hakies gaan faktoriseer soos 'n gewone kwadratiese 3 terme. Maar nou luister nou na die kripnout, want hierdie een is klaar 2 tot die n. As ek daai 2 tot die 2n kan opbreek in 2 tot die n maal 2 tot die n, is dit so? As jy maal, hou die grondtaal plus die eksponent
minus 2n. Jy hoef nie eens daai in reg te skryf, jy kan hom geskryf het soos wat hy is daar, of jy kan geskryf het 2 tot die 2n, met 'n hakie sonder 'n hakie, maak nou nie saak nie, maar hy word opgebreek in 2 tot die 2n. So wat dink jy wat is my kruk nou? Ek is amper seker ek kan jou lewe daarop wet, nie my eie nie, dat ek daai 2 kan uitkanselleer. En dan kan ek hom reg kroek. Want om 4 te kry, plus 4, moet dit min 2 maal min 2 wees. En nou kan jy vir jouself dit gaan toets en gaan kyk, as jy dit uitmaal, kry jy die oorspronklike ding terug. Nou dit gaan jy nie 'n eksamen doen nie, maar ek gaan vir jou wys. Eerstens, die ding se antwoord gaan ons nou net wees 2 tot die n min, 2 want daai gaan uitkanselleer, maar net om jou te wys hoe werk FOIL. As jy maal, hou die grondtalle plus die eksponente, so dis 2 tot die 2n. Hierdie een gaan wees minus 2 maal 2 tot die n. Hierdie een gaan wees minus 2 maal 2 tot die n. En dan weet ons nou daai is min maal en min is 'n plus 4. As jy hierdie by mekaar wil tel, dan gee dit vir jou minus 4 maal 2 tot die n. Daai bly dieselfde. Maar hierdie 2 is minus 2 van daai goed en minus 2 van daai goed gee minus 4 van daai selle goed. Nou dit lyk nie soos wat daai ene daar lyk nie. So ek sal jou moet oortuig. As ek hierdie 4 opbreek in 2 tot die mag 2, 2 tot die mag n, lyk nog steeds dieselfde die res van hulle. Nou is hy 4 maal 2 tot die, en nou jy gaan dit nie doen nie, maar ek het nodig om jou net te oortuig dat die wiskunde reg is. Dat dit werklik was wat hy oorspronklik was. Nou jy het nie tyd daarvoor, en onthou, as die som gevra word as, dan is dit 'n hoër level van sommetjie. Dit is nie net gemeenskaplike faktorisering nie, en dan gaan hy so 3 punte tel, want dit sou 2 wees vir die faktorisering en 1 vir die antwoord. Nou as ek jou kan help om met hierdie moeilike goeders bietjie reg te kroek, dan doen ek dit nou so. So jy gaan asseblief nie dit weer en weer vir jouself gaan doen nie, maar dis goeie oefening. Goed. Right. Nou in jou lewe sal jy nooit gedink het jy gaan daai ding faktoriseer nie, wat gaan daar niks nie. Maar uit die aard van die hele som sien jy maar hier's halwes. So jy kan breekeksponente gaan opbreek. Watter een is die grootste van x tot die 1 en x tot die half? X tot die 1. Hy gaan ek afbreek in x tot die half en x tot die half, onthou net, level 4. Goed, so ek gaan sê, wat maal wat gee vir my? Nou goed, kom ons gaan daar weer. Daar is nie 'n gemeenskaplike faktor nie. Dis net 2 terne. So dit kan net verskil van vierkante of som verskil van derde magte wees. So hierdie is verskil van vierkante want die 9 en die 4 gee dit weg. 3 maal 3 en 4, 2 maal 2. So dit gaan wees 3 maal 2, 3 en 2, sodat ek by 9 en by 4 kan uitkom, reg? 1 met 'n min en 1 met 'n plus, maak nie saak wat 'n 1 nie. Maar dan vir die x'e, wat maal wat gee vir my x tot die 1? X tot die half, maal x tot die half, onthou, as jy maal, plus jy eksponente half en 'n half is 'n kwart. En die eie, ook, half, want as jy maal, hou die grondtal y en 'n half plus 'n half is 1. So jy sou in jou lewe dit moet gedoen het nie, tot jy hier 'n nut het daarvoor. En nou kyk na wat gaan hier onderaan, daai hakkie lyk presies dieselfde. So jy het nog gedink jy gaan hard moet werk hier onderaan, om klaar te maak, waar die x tot die 1 afgebreek is en x tot die half, is hierdie ene nie nodig om te faktoriseer of eers te probeer nie. Hierdie gaan dan uitkanselleer die plusse, en die antwoord is net 3x tot die half, min 2 uit tot die half. Klaar. Weereens, 2 vir die faktorisering, 1 vir die antwoord. Goed, kom ons kyk na 'n laaste enetjie van hierdie klomp, en nou obviously kan jy nou nog 'n paar gaan soek in jou lewe wat moeilik goed is. Kanse dat dit daar is baie skraal, so jy moet gaan besluit, is jy een van daai ouens wat alles wat jy in die hande gaan kry, gaan oefen, hoe meer jy oefen, hoe makliker sal dit vir jou word. Goed, nou die enigste probleem met hierdie som, die enigste probleem nie, is daai wortels. Maar wat het jy geleer van wortels? Jy kan daai gaan skryf as x tot die mag 'n half, en plus 2 uit tot die mag 1 op 4. En dan is hierdie x minus 4 uit tot die mag. Ek weet nie of daar fout in jou handboek was nie, dit behoort nou al alles reggemaak te wees, maar daar moet niks wees nie. So dis 1 op 2. As ek hom uit wortelvorm uitskryf, is dit 1 op 2. So dis 'n half. Kyk weer wat ek hier vir jou gewys het. X tot die 1, x tot die half. X tot die half, x tot die 1. So watter ene dink jy gaan jy afbreek? Die onderste ene gaan jy afbreek, om soos die boonste ene te lyk. Onthou wat jy doen van faktorisering? Jy wil uitkanselleer, jy wil hê die goed met dieselfde begin lyk.
Dit is so dat jy al twee kan faktoriseer en dan gaan jy eers uitkanselleer, maar in hierdie geval omdat x tot die 1 is, gaan ek eerder onder die lyn begin en hoop hy gaan by x tot die half en uit tot die kwart uitkom. Waar as breek jy x tot die mag 1 af, x tot die half en x tot die half. Nou het ons nog nie eers gekyk na wat so so dit actually is nie. Dit lyk vir my na verskil van vierkante. Omdat hierdie 1 is en daai 4 is, die getalle gee dit weg. En dan die half kan ook weer opgebreek word in 'n kwart plus 'n kwart. En onthou as jy optel, ja, as jy maal plus jy eksponente. So dit gaan wees uit tot die kwart, Maar nou wil ek vir jou sê, sonder dit, kon ek al geweet dat dit met een van hierdie hakies wees. Een van die hakies gaan so moet lyk, anders mors ek my tyd. So, om dit te kan klaarmaak, sit daai 'n hakie, dan kan jy nou maar kies. Kom ons sê sommer hierdie was die plus 2 sodat ek kan uitkanselleer. Wat moes dit dan gewees het? Jy het nou idee. Dis die verskil van vierkante. So as die ene plus is, moet die ander nou min wees, minus 2y, en as jy graag wil, kan jy dit gou weer gaan uitmaal en kyk of dit so werk, sodat jou antwoord nou ongelukkig onder die lyn, so jy kan hom nie weglaat dat dit 'n breek is nie, jy moet sê 1 op daai antwoord. En as jy nou graag wil, kan jy hom nog gaan skryf in wortelvorm, dat die x dan nou in 'n vierkantswortel gaan wees, met eksponent 1 in wortelgrootte 2. Hierdie kan jy ook in wortelvorm sit, maar nie die 2 nie. Minus 2 is minus 2. Daai kan jy weer in wortelvorm gaan insit. Goed. Goed. Nou is ons besig met vergelykings. Jy het nou al gesien, vereenvoudig, soos wat dit voorkom eksponente met eksponentwette, en altyd kom daar dan vergelykings. Nou, een nota wat jy vir jouself moet maak is die soorte vergelykings wat daar is. Daar's lineêr wat jy van graad 8 af gedoen het. Dan is daar kwadraties wat jy toe in graad 9 begin bydoen het, en dan is daar eksponensieel. So jy het 3 soorte vergelykings, en elkeen het sy eie wette. Binne in die somme gaan daar voorkom lineêr, kwadraties, eksponensieel, maar hy begin met 'n eksponensiële een. En die eksponensiële wet sê, as daar staan a tot die m is a tot die n, dan kan jy hier 'n afleiding maak, 'n logiese afleiding. Dat as ek 1 mag aan elke kant het, luister mooi na my woorde, 1 mag aan elke kant met dieselfde grondtal, dan lei ek af. Dit wil sê m is gelyk aan n. Dis die hele groot reël van eksponensiële vergelykings, dis jou tegniek. So iewers moet jy kom by dieselfde grondtalle, 1 mag aan elke kant, dan kan jy aflei, dan is die eksponente dieselfde. Dis 'n logiese afleiding. As jy weet 2 tot die mag m is 2 tot die mag 6, wat lei jy af? En moet 6 wees. Niks gebeur met daai 2 nie. Dis 'n logiese afleiding. Goed, kom ons kyk na die eerste voorbeeld. Want daai tipe van goed wat jy gedoen het toe jy in graad 9 en 10 was. Hier is dit nou 'n klein bietjie moeiliker. Die eerste fout wat jy kan maak is om te sê daai is 10. 2 maal 5. So ons is by oefening 1.5 op bladsy 16. Nommer 1 as 'n voorbeeld. Jy kan nie sê dis 10 nie, want daai ding is 'n mag en hierdie ding is se grondtalle kan dan nie gemaal word met mekaar nie, dit is so wet nie. Wat jy kan doen met 'n vergelyking is jy kan van die 2 ontslaa raak, so dis 5 tot die x is. Deel deur 2 is 25, want die wet wat jou juffrou in graad 9 vir jou geleer het, is kry die grondtalle dieselfde. Nou, hoe gaan jy die grondtalle dieselfde kry? Priemfaktore. So jy sê vir jou sakrekenaar, wat is die priemfaktore van 25? En hy sê vir jou, dis 5 kwadraat en jy behoort dit te weet. Dus maak ek nou daai logiese afleiding. 1 mag aan elke kant, grondtalle dieselfde, dan moet x gelyk wees aan 2. Nou sê vir my nog 'n logiese afleiding. As ek het 4 tot die mag 6 gelyk aan a tot die mag 6, wat is die logiese afleiding? Dan moet 4 mos a wees. As jy met my, dis 'n logiese afleiding. Goed gelyk te stel en magte is dieselfde, eksponente is dieselfde, dan moet die grondtalle ook dieselfde wees. Dis 'n logiese afleiding. Goed. Met vergelykings kan jy jouself altyd gaan toets en ek wil nie met eksponente moet jy dit doen. Nie nou al nie, maar jy kan jouself sommer maar gewoond maak om dit altyd te toets, want daar is sekere uitsonderings as ons besig is met die eksponente wat breuke is. So, as jy jouself gaan toets, dan moet hier mos nou 'n 2 staan. Is 2 maal 5 kwadraat, wat 25 is? 50. Vinnig, yes. Volgende enetjie, hoekom
kom doen as 'n voorbeeld, is omdat daar desimale is. Wat doen jy met 'n desimaal? Onthou, ek wil die grondtalle dieselfde kry. Ek wil hierdie mission complete. Ek wil hierdie grondtalle met dieselfde wees. So wat doen jy met 0,008? Graad 7 sou jy gesê 8 op 1000. Nou sê jy vir jou sakrekenaar, luister, 0,008, want jou sakrekenaar vat hom onmiddellik vir jou na gewone breuke toe, wat 1 op 125 is. Dat ek myself net 100% seker maak hierso. Nou stuur dit vir jou verkeerde ding. Goed, so 0,008 is 1 op 125, sakrekenaar. Kyk wat staan aan hierdie kant, 5. Wat moet hierdie kant staan? 5. 125? Yes, ok, die enigste probleem is hy is onder die lyn. So daar 5 tot die mag 2x plus 3 gaan dan nou wees gelyk aan 5 tot die mag. Nou as jy vir jou sakrekenaar sê wat sy priemfaktore van 1, 2, 5, gaan hy vir jou sê 5 tot die mag 3. Dan staan daar 1 op 5 tot die mag 3. Nou as jy 1 op 5 tot die mag 3 het, kan jy verander. Kan jy hom verander dat hy 1 op 5 tot die mag 3 is nie, maar 5 tot die mag min 3. Hoekom sal ons dit doen? Gewoonlik wat ons negatiewe eksponente positief doen. Daar's 'n reël. Ek wil graag hierdie eksponente gelyk stel. Ek wil die grondtalle dieselfde. 1 mag aan elke kant, grondtalle is dieselfde, so 2x plus 3 moet gelyk wees aan minus 3. Wat het met daai fynige gebeur? Niks. Ek het 'n logiese afleiding gemaak. As die magte gelyk is en die grondtalle is gelyk, moet die eksponente gelyk wees. En nou sit ek met een van my 3 soorte vergelykings. Nou is dit 'n lineêre een. Nou vir x alleen, deur te sê, plus 3 word 'n min 3, saam met daai min 3 is dit 'n min 6, deel deur 2 om hom weg te kry, deel deur 2 om hom weg te kry, en x is minus 3. So as jy teruggaan en daar vir x met 'n minus 3 vervang, en jy tik dit in, sakrekenaar, 5 tot die mag, 2 maal met minus 3 plus 3 is, sal jou sakrekenaar, ek gaan nie vir sê 0,008 nie, ek gaan vir sê 1 op 120, want as jy s eerder 0,008 gaan wees. Goed, as ons nou 'n bietjie moeiliker vergelykings toe gaan, moet ek nou weer eens inbring, wat jy nie geweet het in graad 8 en 9 nie, en dit is, jy moet faktoriseer. So nou sien ek maar hier's x wat ek moet oplos. Onthou mense, wat is die mikpunt? Jy wil vir x oplos. Jy soek vir x, daar's 1x. Jy soek vir x, daar's 1x. Maar nou staan 2. En die manier om mens 2 van hulle 1 maak is faktorisering. En hierdie is nie maklik nie, want hierdie kan net sowel as ek die 2 al 2 oorbring oor die is gelyk aan teken 'n 3 term wees wat jy kan probeer faktoriseer met 'n 3 term. Gewoonlik 99% van die tyd is dit 'n gemeenskaplike faktor. Nou daar's niks gemeenskaplik aan daai nie. So al wat jy gaan doen is jy sal sê 2 tot die 2x min 1 en ek gaan hom sommer dadelik opsplit en dan daai oorbring en sê dis min 4 tot die mag x gelyk aan minus 2. So al wat ek gedoen het, ek het hom oorgebring. Maar 4 is weer 2 kwadraat. Sodat ek nou kan faktoriseer deur 'n gemeenskaplike faktor 2 tot die mag 2x uithaal, so ek sê weer. Eerste ding is, as jy wil faktoriseer, wil jy mos die goed kan uithaal. Hier is nie 'n punt werk nie, maar dit help jou om te sien. Daai moet oorkom dat die x dan by mekaar kan wees. Die 4 word in 2 tot die mag 2. X in 'n hakie, maar ek kan hom net weggooi. Nou kan ek daai 2 tot die mag 2x uithaal. Wat bly oor? 2 tot die min 1 is nou weer 1/2. Wat bly oor? Nie niks nie. Minus 1. Wat is jou doel mense? Kry vir x. Hier was 2x'e. Nou met hierdie proses van faktorisering, hoeveel x'e is daar? Net 1. So om hom alleen te kry, kan ek ons ontslaa raak van hierdie hakie. Ek kan hom eers optel en sê 1/2 minus 1 is minus 1/2. Of ek kan hom sommer net as 'n hakie wegvat. My mission is kry hierdie ding alleen. So of jy nou wil sê, min 2 gedeel deur die hele hakie, half min 1, of eers om wil aftrek en sê hierdie is minus 1/2, dan is daai mos nou minus 1/2. Jy kan dit in 1 stap doen en 2 stappe doen, dit maak nie saak nie. Goed, so as jy dit sou doen, dan gaan jy mos nou met jou sakrekenaar verder werk en hom sê, nou goed, sonder sakrekenaar min 2 gedeel deur min 1/2
is in eerste plek 'n plus, en hoeveel keer gaan 'n half en 2 in? 4 keer. Sakrekenaar sal vir jou sê dis 4. En nou uiteindelik kom jy by die goed wat jy in graad 8 en 9 gedoen het, of 9 en 10 gedoen het, om die grondtalle dieselfde te kry. Want 4 is dan nou met ander woorde weer 2 tot die mag 2. Nou gaan jy weer die logiese afleiding maak na die baie drama, want dit is 'n moeiliker enetjie, dis 'n hoër level van sommetjie. Ons moet daarby uitkom, jy het baie van hierdie in graad 10 gedoen. Om dit te kan doen, het jy nou so 'n bietjie ietsiekie ekstra gehad, maar jy kom nog steeds terug na die beginsel van kwadraties, van eksponensiële vergelykings. Dis kry die grondtalle dieselfde, dan maak jy 'n afleiding dat die eksponente gelyk is aan mekaar. Waar is daai 2 nêrens nie? Ek het 'n afleiding gemaak. As 'n mag gelyk aan 'n mag en die grondtal is dieselfde, dan moet die eksponente dieselfde wees. Dan deel ek deur 2 en ek deel deur 2 om te kyk, x is gelyk aan 1. Weer eens, jy kan jouself altyd gaan toets. Gaan vervang vir x hier met 1 en daar met 1. Dan moet jy die linkerkant op dieselfde ding uitwerk as aan die regterkant. Dit kan uitwerk op 6 en 6, maar is gelyk. Weet nie wat dit gaan wees nie, ons sal dit moet uitwerk. Maar as jy x vervang met 1, gaan hierdie linkerkant gelyk aan daai regterkant wees. Goed. Goed mense, dis jou huiswerk vir Dinsdag. So as ek jou sien, gaan ek oefening 1.5 en 1.6 merk. Daai is jou huiswerk somme.